Terwyl jy nou 'n slukkie daar neem, gaan ek net sê 'n mens moet dalk nou net konteks skep en sê dit het nou of dit hou verband na aanleiding van sy beweerde betrokkenheid by 'n tenderkorrupsie en jy weet, die korrupsie waarby Cat Matlala ook Vusimusi Cat Matlala ook betrek word. So, maar jy wou sê. Ja nee, dis 'n R360 miljoen tender van sy Cat Matlala se Medcare 24 kontrak wat hy met die polisie gesluit het. Maar wat ek dink belangrik is, is wat nou gaan gebeur in die hof wat Fannie Masemola betref. Hy sê hy het nie baat gevind, finansiëel baat gevind uit hierdie hele situasie uit nie. Of dit die waarheid is of nie, gaan net die hof kan bepaal. Maar het sy nou hy geld gevat het in sy eie sak gesteek het of nie, is nog steeds 'n rooi vlag, sal ek sê. Ek dink dis 'n goeie stap wat die president geneem het om hom tydelik te skors, want die reg moet sy gang gaan.